Vir wat kleter jy aan Dikgat se scooter? Maak dit reg. Hoekom? Sodat hy sy ander arm ook kan breek. My arm is nie gebreek nie, ma, my skouer is het lid uit. Hoeveel keer het ek vir jou gesê, met daai ding gaan jy jou gat afval. En kyk nou. Antie, moenie vir Faatjie kwaad wees nie. Wees liewer te hel in vir die simpel stadsraad wat nie daai potholes in die paai regmaak nie. Sy probleem is, hy sit en dink aan ander dinge en kyk nie waar hy ry nie. Ag, shut up jy. Shut up jy. Shut up jy. Hey, shut up julle al drie. Toe sê hulle mos. Ag, maak asseblief soos julle ma sê. Julle kan mos sien wat se by sy vanoggend is. Verskoon my. As sekere mense nie gisteraand so laat by die huis aangekom het nie, sou ek nie vanoggend in so 'n bui gewees het. Ja, ek het nie geweet die stocktaking gaan so lank vat nie. Hoe lank kan dit nou vat om 'n paar batteries te tel? Normaalweg nie lank nie. Maar langer as daar drank betrokke is. Ek het net twee biere gehad, okay? Wat ek wou sê is dat ons ook elke battery se charge moes check. Dis jou storie. Tenis van Rooyen se stiefpa het vir hom 'n werk gekry. Waar? In die IT departement by 'n argitekfirma in Pretoria. In Pretoria. Ek dog die arme laaitie se stiefpa kan hom nie verdra nie. Ek dink dit is juis hoekom hy vir Tenis daai werk weg van die huis af in Pretoria gekry het. Ek gaan nou by daai rubbish van 'n Van Rooyen hoor. Hoekom ek nou eers hiervan hoor? Nee, moet hom nie vra nie. Ek was nie eintlik veronderstel om iets te sê nie. Nou, hoekom het jy? Ek is nie goed met geheime nie. Toe maar, ek ook nie. As ek eers met die ouens by die werk begin chat, dan vertel ek hulle sommer alles. Alles waarvan? Ons sommer allerlei dinge. Selfs dinge wat ek voor my siel weet ek nie oor moet uitpraat nie. Uitpraat uit ons slaapkamer uit. Nee, dit ook ja. Is dit? Dit glip net uit, sorry. Sit nie weer my voete by jou werk nie. En vergeet dit dat ek ooit weer saam met jou na 'n werksfunksie toe gaan. As my ouers na 'n werkfunksie toe gaan, dan kom hulle gewoonlik pap dronk by die huis aan. Ek en die antie stry gewoonlik al die pad huis toe. Haai, waaroor, oom? Oor al die dinge wat ek verkeerd gedoen en gesê het. Oom lieg vir jou. Is nie. Onthou jy nie hoe jy my uitgevreet het na daai formele Kersparty by jou werk nie? Ha, niemand het gedink dit was snaaks toe dokter Proctor sy toespraak maak en jy hom in die rede val met hy lyk vir my so baie soos Tom Cook so nou. En jy werk saam met 'n klomp snobs wat nie ene sin vir humor het nie. Jy werk saam met 'n klomp gomgatte wat nie weet hoe om hulle self te gedra nie. Ma, pa, asseblief, hou op. Ons het 'n gas in die huis. Wat verwagtend is. So moet haar asseblief nie ontstel nie. Ag, sorry Chardonnay, ek het vergeet. Ons shut up liewer net. En dit is maklik om te vergeet, want sy wys nie 'n boek nie, niks nie. Soek jy hierdie bord pap oor jou kop? Ja, maar jy's in 'n verskriklike bui vanoggend. Daarom moet pa liewer net niks sê nie en pa se ontbyt eet. Ja, oukei. Ek en Charmaine het besluit om geen troureëlings te maak voordat ek nie 'n werk gekry het nie. Wat jy nie gaan kry as jy nie begin soek nie. Ek het Vrydag 4 onderhoude by die kookskool, ma. Wat se onderhoude? Vir werk. Die kookskool nooi HR mense van groot hotelle om ons te sien werk en met ons te kom praat. En wat 'n indruk dink jy gaan jy maak met een arm? My arm gaan nie vir ewig in die sling wees nie, ma. Ek is seker my ou beer sal met een arm kan kook. Veral as antie sien hoe hy met een arm kan vryf. Maar my magtig. Het ek nie gesê julle mag nie in my huis vry nie? Ons doen dit nie in die huis nie, ma. Ons doen dit in sy rondawel. Wou sê iets. Iets. Of jou stupid hou nie. Ondersteun jou vrou. Ag, maak tog soos die antie sê. Moenie uitpraat nie en moenie uitgevang word nie. Maar wat 'n flopperaad is dit? Jy van alle mense behoort te weet. As mens eers eenmaal oor die tou getrap het, word daai tou baie vinnig 'n springtou. Chardonnay sal nou hier wees, dan kan ons ry. Doen sy weer aan make-up? Nee, sy skiet 'n kat. Ag, die arme meisiekind. Been there, done that. Twice. Not nice. Tine sal seker Pretoria toe moet trek as sy nou daar gaan begin werk. Dis presies wat daai stiefpa van hom wil hê. Miskien is wat Tenis ook wil hê. Nee ma, Tine sien so uit na die geboorte van sy baba sussie. Daar is natuurlik die goudtrein. Hel mamma slim. Dan hoef hy mos glad nie soontoe te trek nie. Weet jy nie het Tenis moet in Pretoria gaan bly? Natuurlik nie. Het ma al gesien hoe flippend mooi is daai Pretoria terte? Hoe is dit vir jou plan? Ja, hy moet net hier in Johannesburg bly waar ek hom kan dophou. Dit is baie ongesond om so jaloers te wees. Ek is nie jaloers nie, ma. Dis Tenis wat so flippend maklik verlei. Hoe weet jy dit? Dikgat en Charmenay gaan trou, waar gaan hulle bly? Ekskuus? Wel, die rondavel is te klein en te vol skurwe foto's. Veral as daar nou nog 'n baba ook gaan wees. Daar is nie 'n manier wat 'n baba naby daai vieslike rondtafel kom nie. Oor my dooie liggaam sal 'n onskuldige bloetjie in daai varkhok bly. Nee, ons sal maar net die spaarkamer in 'n babakamer moet verander. En waar gaan Charmenay dan bly? Jou kamer is groot genoeg, ons kon nog 'n ekstra bed daarin sit. Ma, sy en Dikgat gaan trou. Ek kan nie 'n kamer deel met my broer se vrou nie. Seker nie. Dis presies so iets wat my kan trigger om weer te begin drink. Is dit wat julle wil hê? Nee ma, niemand wil dit hê nie. Moet my dan nie so vroeg in die oggend pla met probleme waarvoor ek nie antwoorde het nie. OK ma. Ek gaan kyk so lank waar draai Charmenay. Dit is wat gebeur as kinders kinders kry. Oh, En toe sê ouma dat elke liewe ekstra sent seker op my en Charmenay se ontydige buiteegtelike baba gespandeer gaan word en dat sy nou aan die koei se moesie agter die agterste speen sal moet suig. Ja, maar my ma kan oordryf. Eers was oupa 'n teleurstelling vir haar en toe pa en nou ook ek. Vir my ma is alles 'n teleurstelling. Jy moenie worry oor wat jou ouma sê nie. Sy is nou net vies omdat sy skielik nie meer al die aandag gaan kry nie. Ek is regtig baie jammer, pa. Hou nou op om dit te sê. Ek van alle mense weet hoe maklik dit is om in die hitte van die oomblik so glipsie te maak. Ek is baie lief vir Charmenay. Sy is flippin seksie. Ja, as jy oor die detail wil uitpraat, doen dit met jou chommie, nie met jou pa nie. Ek hoop regtig een van daai hotelmense bied my 'n job aan. Miskien moet jy gaan vir een van daai donkerbruin spray tans. Net dat jy nie so bleek lyk nie. Pa bedoel seker dat ek nie so wit lyk nie. Ja, maar mens moet baie versigtig wees wat jy deesdae sê, veral by die werk. Hulle kan jou vang met 'n hele boot vol gesteelde batteries. Al wat jy kry is 'n skriftelike waarskuwing. Maar sê net een van daai verbode woorde en jy word onmiddellik afgedank en jou foto verskyn op die voorblad van die Sondagkoerant. Ek dog dan in ons land het ons vryheid van spraak. Ons het, maar T's en C's apply. Wat beteken dit? The colour. The color of what? Jou vel. Waar's Paatjie? Hy is nog by die kookskool. Ons sy skooter is dan nie. Hy kan nie met een arm op die skooter ry nie of wil hy hê hy moet weer afval. Nee, ek het vergeet. Hoe lank moet sy arm in daai sling bly? 4 weke. Dan kan ek dalk sy skooter leen. Ek's moeg vir bicycle ry college toe. Ek hoor jy het 'n werk gekry. Ek begin oor 6 weke. 3 dae na ek my diploma kry. Ek kan nie wag nie. Om te begin werk of vir haar eerste salaris. Al 2. Enigste ding is ek moet nou my eie huur betaal. Hoe like jy dit? Ek sal dit niks like nie. En om alles te kroon, staak my ma en pa onmiddellik my sakgeld. Alles onregverdig. My ouers het ook toe ek uitgegooi is. Maar gelukkig gee Auntie Molly en oom Wors nou vir my so ietsie. Maar dis nie nodig dat enigiemand anders te daarvan weet nie, okay? Ek's nie 'n klipbek nie. Veral nie Blapsie nie. Ja, okay. Want ek kry meer as sy my shut up daaroor. Ek is diep geskok dat jy dink ek sal so iets oorvertel. Dink jy nie meer ek seksie nie? Wat? Is dit omdat ek verwag of wat? Waarvan praat jy? Jy het my altyd aangekyk asof jy my kaal uittrek met jou oë en my dan wil opvreet. Nou skielik kyk jy my aan asof ek 'n plank is, Dinge het verander. omdat ek verwag. Miskien. Ja, okay, dis waar. Ek sien jou met ander oë. Dis nie 'n siekte nie. Dis ook nie aansteeklik nie. Oh, maar dit beteken dat jy nou finaal verbode is. Ek is, maar nie heeltemal nie. Wat bedoel jy? Jy kan kyk, jy mag net nie vat nie. Hæ? Jy mag my nog steeds begeer. Jy mag net nie aan my raak nie. Okay, nou laat jy my ongemaklik voel. Waar? Waar wat? Waar laat ek jou ongemaklik voel? Ek moet liewer waai, want Blapsie wag al bo op die stoep vir my. Dankie, Tenis. Vir wat? Nou kyk jy nie meer my aan asof ek 'n plank is nie. Jy het te veel van die mooiste kurwes om ooit 'n plank te wees. En jy's 'n ou sweetie. O, oh, my voetjie is 'n gelukkige bliksem. Is dit vir Faatjie onmoontlik om 'n geheim te hou? Jy ken hom al van graad 0 af. Jy behoort dit al te weet. Maar ek wou jou kom sê. Jy hoef natuurlik nie soontoe te trek nie. Jy kan met die geldtrein ry. Die argiteksfirma besit 'n woonstelblok langs die kantore en hulle huur van die woonstelle uit aan die werknemers. Is dit? So jy het al klaar jou slim plannetjies gemaak, né? Wat bedoel jy? Hoeveel van daai Pretoria terte bly ook in daai flippin woonstelle, hè? Hoor, ek het gedink jy sal bly wees om te hoor ek het 'n werk en 'n blyplek. Ja, ek's baie bly. Klink nie so nie. Ek sal dit verkies as jy in Johannesburg bly. Dis al. En daai ontsaglike huur by die granny flat betaal. Ag man, sê net vir my jy wil nie naby my wees nie. Ek wil juis in die gesubsidieerde woonstel bly sodat ek geld kan spaar vir 'n deposito op 'n kar. Is 'n kar vir jou belangriker as ek? Dan kan ek vir jou kom kuier net wanneer ek wil. O, Ja, maar ek sal eers moet spaar. My ma en pa staak onmiddellik as ek begin werk my sakgeld. Ek is nie so gelukkig soos ander mense wat by hulle ou se ouers sakgeld kry nie. Ek moet daarvoor werk. van wie praat jy? Wat? Wie kry sakgeld by hulle ou se ouers? Ek weet nie. Nee, jy weet. Van wie praat jy jou bliksem? Kom ons praat liewer oor jou. Kry Charmenay sakgeld by my ouers? Ek kom uit 'n gebroke huis uit. Is dit? Jy het die pragtigste bruin oë. Het sy of Dik gat vir jou dit gesê? Ek wil jou diep in jou pragtige bruin oë kyk en jou sagte warm lippe op myne voel. En jou asem inasem en een wees met jou. Hey. Hou op met hierdie varkerige praatjies. Jy smokkel met my kop en jy laat my konsentrasie verloor. Ek het vir jou 'n vraag gevra. Watter vraag? Nou het ek vergeet. Toe, ons was laaste by hoe jy by asem wil inasem en daai dinge. Moenie my engine start en dan weer ophou nie, jy rubbish. Ek en jy moet praat. Ha? Ons moet praat. Ek het jou gehoor. Maar elke keer as jy dit sê, is dit nooit goeie nuus nie. Moet net nie vir my sê jy's ook preggies nie. As jy laf, jy weet ek kan nie meer swanger raak nie. Kyk, sê dan vir my die slegte nuus. Waar gaan Dikgat en Charmenay bly? Hier by ons. As hulle eers getroud is, moet hulle seker saam as 'n paartjie in een kamer bly. Is dit verpligtend? Wat dink jy? Ek het 'n helse dag gehad. Kan jy nie liewer 'n bietjie later vir my al hierdie ongemaklike strikvrae vra nie? Nee, want ons moet nou al aan 'n oplossing probeer dink. Laat ek net eers ontspan en my koffie drink. My kop is nog vol van die werkshassels. Vergeet van jou werk se hassels, daar's groter hassels by jou huis. Lekker, I love you alweer. Ons moet dink oor waar Dikgat en Charmenay gaan bly as 'n getroude paartjie met 'n baba. Toe ek en jy getroud, waar het ons gebly? Hier by my ouers? Ja, daar bo in die spaarkamer, hel, as daai kamer se mure kan praat. Dit is dalk nog 'n rede waarom Dikgat en Charmenay nie daar kan bly nie. Dit was goed genoeg vir ons. Ag, maar ek voel nie vir my reg nie. Tapsie is net langs aan. Hulle sal haar wakker maak as hulle raas. Soos ons het. Dis nie snaaks nie. Ons sal ook 'n badkamer met Blapsie moet deel. As ek die geld gehad het, sou ek hier rond daar wil platslaan en 'n twee slaapkamer woonstel bou. Maar ons het nie daai soort geld nie. Die spaarkamer sal net moet doen. En wat as die baba daar is? Dis nog lank voor dit gaan gebeur. Los my nou asseblief net dat ek kan ontspan en my koffie 'n bietjie in vrede kan geniet. Sal jy verkies dat jou vrou liewer net shut up? Ja, shut up. Shut up jy. Shut up jy. Shut up jy. Hey! Shut up julle al twee. Hulle sê die baba kan in die baarmoeder elke woord hoor wat gesê word. Moenie is dit waar. Ja, dis. Ek en jou maar joke net, okay? Kan nie slaap nie. Jy maagpyn. Ek sal vir jou watersak maak. Nee ma. Allerhande vrae wat my kop ronddraai. Hoor jy stemme? Nee ma. Dankie tog daarvoor. Ons het oor genoeg probleme in hierdie huis. Gee ma vir Charmenay sakgeld. Dit het absoluut niks met jou te doen nie. Dit beteken dat maar dit doen, né? Is dit een van die vrae wat in jou kop draai? En die ander vraag is hoeveel? Hoeveel wat? Hoeveel geld gee maar vir haar? Het ek gesê ek gee vir haar geld? Nee, maar ek is seker dat maar dit doen en ek wil weet hoeveel. Dit is die soort vraag wat 'n jaloerse dogtertjie van 10 vir haar ma vra. Jy's mos nou mooi groot. Kom ons vergeet liewer hierdie hele gesprek. Maar laat my nou baie sleg voel. Om volwasse te wees beteken ook dat jy ander mense se privaatheid respekteer. Ja, okay. As dit privaatheid is en nie geheimpies nie. Ek ken jou nie so nie. Wat gaan aan? Kyk, ek gee nie om 'n badkamer met Charmenay te deel nie. Maar nou voel dit vir my asof ek my ma ook moet deel. Dink jy vir een oomblik dat ek minder lief is vir jou? Huh? Of minder vir jou omgee? Nee. Dis Maar wat? Maar as Charmenay meer sakgeld kry as ek, is jy los. Oh, get a room. Ek gaan speel in die verkeer, snip. Hoor maar wat sê Dick gaan vir my. Ek dink jy het daarvoor gesoek. Toe, eet jou ontbyt. Nou Neville Naidoo se skoonsister bel gister haar man by die werk en sê sy nuwe kar wil nie start nie, want daar is water in die karburator. Hoe weet sy dit? 'n Karburator is geseël. Haar man wou dit ook weet. Toe sê sy nee, sy is doodseker van haar saak, want toe sy die kar uittrek, het haar hoekskoen aan die petrol vasgehak en toe pak sy daai kar per ongeluk in hulle swembad. My pa het een vakansie ons karavaan in die dam ingerivers. Nooit was daar drank betrokke. Haai, hoe het oom geweet? Ek was met die helmet gebore. Die oom trek jou been. Tenis van Rooyen gaan my skooter leen tot my arm weer reg is as dit oukei is met pa. Jou skooter maak soos jy lus kry. Solank jy vir die petrol betaal. Julle suig nie weer petrol uit my kar se tank nie. Ag man, kan Dennis niks in ma se oor reg doen nie. Jy moet hierdie meertjie van jou bietjie beteel, juffroutjie. Ek is besig om keelvol te raak. Ek is keelvol vir die politiek. Ek is gatvol vir die pad se potholes. Ek is keelvol en gatvol vir daai bloody Abdullah's brake pads en batteries oor kan die straat. En as jy skielik so voorbeeldig is, Ek help maar net vir jou ma. is dit. Julle twee is lekker hand op die blaas deesdae. Wat bedoel jy? Wat ek bedoel is dat sy my ma is. Okay. Ek weet wanneer ek en my beer trou, gaan sy ook my ma word. Skoon ma, nie regte egte ma nie. Wat's fout met jou? Kry jy sakgeld by my ma? Dit het niks met jou te doen nie. Hoeveel kry jy? Ek wil presies weet hoeveel en ek wil dit nou weet. Gaan drink 'n chillpil want dis my besigheid. Dis my ouers. Jy behoort dankbaar te wees dat jy sulke nice ouers het. Myne is meeste van die tyd gesuip. En nou kom hijack jy my ouers. Is jy mal? Ek en jou broer gaan trou en of jy dit nou like of nie, I'm here to stay. En jou ouers gaan my skoonouers word. Dit voel asof ek van my kop afraak. Weet ek sweer as jy nie nou pretjies was nie, het ek jou sommer geklap. Juffroutjie, raak jy aan my meisiekind en ek trek jou gatvelle af. Hoe lank staan ma al daar? Lank genoeg. Het ma my afgeluister? As jou pa vanmiddag van die werk afkom, gaan ons 'n bietjie met jou gesels. En dit? Ek haat potholes. Is jou arm gebreek? My skouer is uit potjie uit en ek het 'n paar ligamente geskeur. Ek haat daai flippin skooter. Ja, en dit moes natuurlik reg voor die hoërskool gebeur het. Ek het so gat gevoel, Het die kinders jou gesien? die hele hokkiespan. Hulle het homself pap gelag. Ouens doen dit. Dit was die meisies hokkiespan. Is dit? Hulle in hulle flippend kort rokkies. Waarna jy gesit en kyk het, in plaas van om in die pad te kyk. Ek is 'n warmbloedige man. Wat verwag jy van my? Man, nou voel ek nie eers meer jammer vir jou nie. Hoekom nie? Dit is wat gebeur wanneer mense as skooldogters in kort rokkies kyk, jou pervert. Jou oë is donker poele water waarin ek wil swem. Ag, voetsek man. Daai varkerige praatjies gaan nie vandag werk nie. En as jy wil gaan swem, gaan goef dan in daai flippin koue swembad. Jou onbeskofte loervink. As jy weer vandag vir my sê ek en jy moet praat, dan gaan drink ek my koppie koffie op hierdie huis se dak. Ek en jy moet met Plapsie praat. Oor daai sakgeld besigheid. Hoe weet jy daarvan? Klein Madam het my gebel. Kies jy haar kant. Oordeel liewer self. Blapsie, kom hierso. Toe, sê jou sê. Ek is baie jammer ma en ek vra om verskoning. Miskien moet jy dit vir Charmenay gaan sê. Ek het klaar en ek het vir haar blom ook gegee. OK dan. Verby. Vergeet daarvan. Gaan was jou gesig. Dankie ma. Ek is baie lief vir ma. Hoe het jy al gekry om dit te doen? Reverse care psychology. Wors. Die hel gaan los wees as jy weer vir haar gesê het ek het net 3 maande oor om te leef. Nooit. Ek het haar betaal. Stupid bliksem.